As jy nou daar in die groot stad sit en nou nie so gelukkig is soos ek om op hierdie paradys van Teefontein te bly nie, is daar tog 'n paar kruie wat jy in jou tuin kan plant, dat jy so 'n klein apteekie ietsie daar aan die gang kan kry. En die eerste een wat nou die mooiste is, of vir my die mooiste is ons pinkblom of ons rooi blom salie. Hy het sulke klein blaartjies en hy's vreeslik goed vir hy postnasale drup. Soos jy hom nou gebruik, vat jy 'n stukkie so lank soos jou pinkie. Sit hom in 'n koppie en gooi kookwater op. Nou wag jy laat hy afkoel. Drink 'n slukkie, vanmiddag drink jy 'n slukkie en vanaand vat jy jou laaste slukkie. Ook as jy hooikoors het hierdie tyd wat die styfmeel so lastig is pinkblom salie die kruie wat jou gaan help. En wie 'n ding wat ek in die winkel sien wat vir my so mooi is, wat ek nou onlangs begin plant het, is gemmer. Gebruik hom so 'n end en dan plant jy hom. Hy maak ook so rietagtige iets wat uitkom. En daai varsheid, as jy nou soggens so 2 snytjies gemmer met 'n klein bietjie heuning en 'n paar druppeltjies suurlemoen sap. Nou nie uit die botteltjie uit die wettige suurlemoen uit. Sal jy sommer so opgekikker voel. En die laaste kruie wat mens ook in jou tuin kan plant. En hy naas ons pinkblom salie is nou vir my verskoonheid so pragtig, maar vir 'n basil. O, oh, ek is lief vir basil. En jy kan basil pesto maak. En net, hy is my so 'n mooi plant en as jy verby hom loop in jou rok of jou broek, skuur net so teen hom, dan kom hierdie welriekende geur in jou neusgate op. En ons wat so die groen goed moet eet, ons hoor hoe sê die mense vir ons, julle moet groenigheid inkry by hierdie klompe vleis wat julle so eet. Weet jy, ek maak sommer 'n handvol basil bymekaar en as ek nou die dag lus is, miskien gooi ek 'n bietjie olyfolie oor en chip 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 en dan eet ek hom. Die frisheid en varsheid en so oor 'n slaai ook. Al gooi jy net so 'n paar blare van jou basil. Dit gaan jou slaai sommer opkikker.